Ek wil net vir u lees. As u die Bybel saamgebring het, kom ons gaan na die woord van die Here. Die aankondiging was iets wat verkeerd. Daar is eintlik drie boodskappe wat ek het oor die bloed. Die een is die taal van die bloed. Die ander een is die bloed praat. En dan is daar ook een, en die Heer het al drie hierdie boodskappe vir my gegee, sê dat ek in die hospitaal was, so my hele ingesteldheid oor die bediening vir die tyd wat vir my voorlê, gaan om die bloed. En dis waar ek het ontdek het, toe ek op die operasietafel lê, en ek weet nie of ek gaan wakker word nie. Toe kom die koorkie van sy bloed alleen. Dit is Jesus se bloed alleen. En daarom wil ek my toespits, ek wil spesialiseer in die gedagte van die bloed. Want ek sê weer vir die, daar is geen genade sonder die bloed nie. Die kerk kan alleenlik oorwin, deur die woord van sy getuienis en die bloed van die lam. Jy die bloed van die lam ontvang, sodat jy 'n getuienis kan hê dat God jou gered het. Die bloed van die lam en die getuienis van jou verlossing. Dat God hom met jou versoen het deur die bloed van die lam. Hierdie is die waarhede wat ons nooit moet vergeet nie. Kom ons lees net saam. Ek gaan vandag met u praat oor die taal van die bloed. Die bloed het 'n taal. Is jy met my? Julle is tamelik stil. Dit lyk met die afwagting is so groot dat julle doodstil raak. Maar nou, dis goed so. Raak doodstil sodat die woord van God in jou kan invloei. Ek lees iets verskriklik interessant in hierdie week. Stel so belang in die profetiese bediening. Lees so. En weet jy wat ontdek ek in die ou Hebreëse geskiedenis? Ontdek ek iets wat my tot in my siel ruk. Die profetiese woord of die woord wat die profeet gegee was nie sy hoofbediening nie. Dit is nie waarom sy bediening so seer gedraai het nie, maar weet jy wat? Wanneer die profeet van God ontdek het dat hy in die teenwoordigheid van die Here moet vertoef, en hy kom vanuit die teenwoordigheid van die Here en hy bring die teenwoordigheid van God met hom saam. Wanneer die profeet opstaan en hy het die teenwoordigheid van God by hom en met hom, het hy nie nodig om een woord te sê nie. Want daardie teenwoordigheid sal die volk arresteer, vasvang. En daardie teenwoordigheid sal met hulle in hulle harte praat. Daarom het die profete van ouds, dis maar hoe God met my deel en vir my sê, dis wat jy moet doen. Daarom het die profete vir ure vandaag in die teenwoordigheid van God gelê en op God gewag. Moses was die grootste profeet en hy het by twee geleenthede het hy vir 40 dae en 40 nagte sonder kos, sonder water op die berg Horeb in die teenwoordigheid van God gelê. Dis toe alleen dat hy kon opstaan en sê, so sê die Here, en hy bring die gebooie. Is dit nie treffend nie? Is dit nie treffend nie? Dit wil vir my voorkom asof die vyand daarin geslaag het om ons weg te trek van hierdie waarheid. Onthou nou mooi, as jy suksesvol wil wees in jou prediking en in jou bediening, wag op die Here. Maak tyd vir God. Spandeer tyd in sy teenwoordigheid.
Laat sy teenwoordigheid oorneem, jou gedagte en jou wese. Laat het in jou opspring soos 'n stroom lewende water, want as dit gebeur, sal jy lewe bring oral waar jy gaan, sonder om 'n woord te sê. Is julle nog met my? Ek is nog nie by my preek nie. Ek praat maar uit dit wat ek ondervind. Ek sê vanmôre vir my vrou, dis vir my nuut. Ek het in die jare van my bediening so tyd gespandeer om 'n preek te maak of 'n preek te bou. Ek weet wat dit is. Ek weet wat dit is om in my voorkamer te sit en die Bybel te ondersoek en te wag. God vir my 'n woord moet gee en hoe om hom te bou. Matteus daar nou in my tweede lewe ontdek ek iets anders. Ek ontdek as ek net in sy teenwoordigheid kan sit, vertoef, kom die woord van God soos 'n stroom lewende water vanuit my binneste op. Dit spring soos 'n fontein. Dan bou ek nie 'n preek nie, dan hoor ek die woord van God met my praat. Dan sê ek vir my vrou, ek het so brand, begeerte. Dit is soos vuur in my binneste. Iets wat ek nooit in die bediening in die verlede ondervind nie. Nou ondervind ek dat die woord van God is soos 'n vuur. Dis asof hy wil uitbars soos 'n vuurspiewende berg. Die woord van die waarheid. Prediking gaan die mens nie red nie, maar die teenwoordigheid van God gaan die mens red. Hoor mooi wat ek vandag vir u sê, ons moet die Here soek, ons moet olie koop, sodat wanneer die mense hier kom, die olie sal vloei en hulle teenwoordigheid van God sal voel en sal weet, hy leef, hy leef, hy leef, hy het opgestaan, hy leef, die tyd het aangebreek, dat die olie moet vloei. Ek is moeg vir 'n dooie kerk. Ek wil nie wees waar die kerk dood is nie. Ek wil wees waar die Here is, waar die teenwoordigheid van God is. Ag, verskoon my dat ek so praat, ek sal nog by die preek uitkom, maar gee my tog in God naam net die geleentheid om my hart leeg te maak en vir u te sê, God is goed, sy goeie tierenheid is tot in aller ewigheid. Vir my is die bloed van Jesus Christus 'n werklikheid, dis 'n waarheid, en sonder die bloed wil Dan Oosthuizen nie tree gaan nie, want dis die bloed van Jesus Christus, God se Seun, wat hier die wêreld gaan red, die besef van die krag van die bloed. Ai, sê ek ook soos, wat sê nou om Kobus, sê so lekker preek, as hy ai, sê so iets wat hier van binnen af opspring. Nou kom ons kyk gou wat wil ek preek. Die taal van die bloed. Matteus 26 vers 27 en 28. Ek het heel wat aantekeninge hier, want daar is so baie goed wat ek wil sê. As ek van hulle vergeet of oorslaan, u sal het nie weet nie, dan is het God wat bepaal dat ek die belangrikste onder u aandag sal bring. Klement, ek het so begeerd om God te dien en nabij aan hom te wees. Ek kan my vrou vraag wat het met my gebeur, sê dat ek in die hospitaal uitkom. Vraag vir haar. Ek wil amper sê, ek dink ek is nou eers wedergebore. Ek het 'n nuwe lewe gekry. En daardie nuwe lewe wil ek net vir God gee. Net vir die Heer. Ek stel nie belang meer in die huise, die nuwe kar en al die goed nie. Dit het nie meer vir my waarde nie. Maar in die lewe wat God my gegee het, moet aan die Here God alleen behoort. Waar hy my stuur,
sal ek gewillig gaan. Kom ons lees saam Matteus 26 vers 27 en terwyl hulle eet, neem Jesus die brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en hy gee dit aan sy disippels en sê vir hulle, neem, eet, dit is my lichaam. Die brood was een type van sy lichaam, dis soos hy sy lichaam aan hulle voorgestel het, sodat hulle kan eet, sodat het deel van hulle bestaan moet word. Dis hoekom die tafel daar is, nie net brood, nie net wyn nie, maar as jy moet deel, dit moet deel word van jou. Jy moet het eet met die doel dat het in jou lichaam opgeneem sal word en dat die lewe in die lichaam van Christus in jou manifesteer. So ook die bloed, as jy dit drink, dit vul jou aarde, dit vloei tot in die verste punte van jou vingers, dan moet dit die teenwoordigheid van God weerspiegel. Dit moet vertel van die goedheid van die Here. Die tafel is vir my waardevol, dis vir my dierbaar, dis vir my goed, want ek ontdek al meer, die Here is hier. En ek wil amper sê, soos wat die Bybel sê, nie een keer een maand nie, maar so dikwils as wat julle saamkom. Dis vir ons so nodig, ons moet het dikwils doen. Hy sê toe daar nie, 27ste vers, toe neem hy die beker, nadat hy gedank het, gee dit aan hulle en sê, drink almal daaruit, 28ste vers, want dit is my bloed. Die wyn, type van sy bloed, en dis hoe ek het sien, sy bloed. Dis hoe ek beleef dit so, dis sy bloed. Ek dink nie so nie. Dit is sy bloed, dis wat hy gesê het. Dis sy bloed. Die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word, tot die vergifnis van hulle sondes. Nou moet ek, want ek voel die gees van die Here het op my hart gelê, om Genesis 4 vers 8 met u te deel, ook die 9de vers. En Kain het met sy broer Abel gepraat, en toe hulle in die veld was, het Kain teen sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, is dit nie verskriklik om te dink dat 'n mens vir God kan lieg nie? Ek lees die Bybel en ek sien goed raak. Ek sien hier raak. Dat Kain dit waag om vir God te lieg. Hy sê, ek weet nie. Dis alleen, hy weet waar sy. En toe raak hy nog boe op dit, nog arrogant ook. En hy sê, as ek dan nou my broerse wachter, jy kan nie met God so praat nie. As hy jou kom besoek, dan moet hy laag aan sy voete lê. En hy sê, wat het jy gedoen? En nou dit sal ek op al volgende keer met u deel, wanneer ook al. Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Hoor jy wat sê die Bybel? Die bloed het een stem. Ek ga later met u daaroor praat, die bloed het een stem. Bloed wat vergiet word, het een stem. En as op die aarde uitgestort het, dan sal die aarde hom teruggee en hy sal roep. Hoor mooi wat hierdie pastoor vanmorgen vir u sê, of Oudin, maak jy saak hoe jy my noem, maar die bloed gaan uitroep, die bloed gaan praat, die bloed het een stem.
hy gaan uitroep. En daarom is ons nie ligsinnig wanneer ons by die tafel van die Here sit nie. Dit is nie maar net 'n kerklike gebruik nie. Vir ons is ook nie 'n traditie nie. Dit is die stem van die Here. Ek lees vir die nog 'n ou versie. Openbaring 5 vers 9. Toe sing hulle 'n nuwe lied. En sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. Nou luister na hierdie pragtige gedeelte, want U is geslag. Is 'n verskriklike woord daardie. Jy het al gesien hoe slag hulle 'n bees of 'n skaap. Nou die Bybel sê, U is geslag. En het ons vir God met die bloed gekoop uit elke stam en elke taal en elke volk en elke nasie. Dit is die boodskap van die bloed. U is geslag. Dis die boodskap vir die kerk. Jesus is geslag vir een spesifieke doel, sodat die bloed kon vloei. Hy is geslag. Het was nie sommer net bloed nie, het was Gods bloed. Immanuels bloed. Nie die bloed van bokke en van stiere nie, maar Immanuels bloed. Die Seun van God het sy bloed gegee, sodat ons kan lewe. 1 Petrus 1 vers 18 en 19 sê, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is nie, maar deur die kosbare bloed van die lam, van Christus. Ons is losgekoop deur die bloed. Daar was 'n prys aan verbonde. Daar was 'n prys aan verbonde. God moes in Christus Jesus 'n prys betaal. Hy het die koop aangegaan. Maar die eis was lewe vir 'n lewe. Die eis is, die lewe is in die bloed. En die eis is, omdat die wêreld gesondig het, moes God hulle terugkoop. Daar was 'n eis, hy moes terugkoop, hy het die koop aangegaan. Lewe vir 'n lewe. Dis wat die wet sê. Ou Testamentiese wet sê, lewe vir 'n lewe. Het jy daaraan gedink, as Christus Jesus nie vir jou gesterf het nie, as hy sy lewe nie vir jou gegee het nie, is daar vir jou geen genade en geen verlossing nie. Is jy op pad hel toe en niks gaan jou keer nie. Dit is nie silwer of goud nie, maar die kosbare bloed van die lam. Die Vader offer die kosbaarste. Dit is die taal van die bloed. Soos 'n lam sonder gebrek of vlek. Kosbare bloed. As jy met my, kosbare bloed, die lam sonder vlek, die lam vlekkeloos en sonder gebrek, dis die een, dis die eis wat God gestel het vir die sonde van die wêreld. Jy moet nou mooi onthou, God die Vader het die eis gestel. Hy het dit bepaal. En daardie eis moes ontmoet word. Daar die koopprys moes betaal word. En dit was die bloed van Jesus. Luister nou, ek het net nou gesien, hierdie ander kerel. Hy het het aangehaal. En toe staan ek daar achter en ek gedink, ach Here, stop hom. Want hy is nou bezig om dit wat ek moet sê te wil sê. En ek wil nie, hy moet het sê nie, want ek wil het sê. En al het hy dit ook gesê, sê ek het weer. Sodat dit onder ons aandag gebring kan word en ons nie vergeet nie. Luister, Kolossense 1 vers 19 en 20. Want het het die Vader behaag, dat in hom, dit is nou Jesus sy Seun, die ganse volheid sou woon. Jy moet toelaat dat die Gees van God jou in hierdie skrif inneem. Jy moet hom verstaan, hy moet oopgebreek word.
Sit jou maar net as hier nie. Maar dan om met die volheid van God gewoon. Hy kon nie net sterf, sommer net nie. Die volheid van God, want dit is God wat die prijs betaal het. Daarom het die volheid van God in hom gewoon, sonder enige gebrek. En dat hy, dis nou die Vader, deur hom, dit is die Seun, die Christus, alles met homself, dis nou weer die Vader, sou versoen. Ek wil so bid dat u verstaan wat hier geskrywe staan. Dan moet die versoening tussen mense en God plaasvind. En ek gaan vir die nou wys hoekom. Nadat hy die, dis nou die Vader, vrede gemaak het deur die bloed van die kruis. En weet toe ek nou dit lees, Clement, toe ek dit lees, toe kom daar by my die gedagte op. God vrede maak. Met wie moet God vrede maak? Maar die Bybel sê uitdruklik, nadat hy die Vader vrede gemaak het. God moes vrede maak. Sê met my, en ek gaan nou vir jy sê, hoekom moes God vrede maak? Deur die bloed van die kruis. Hy moes vrede maak met homself. En nou gaan ek vir u lees, wat sê die Bybel? Is belangrik, Genesis 6, van 6 tot 7. En dit is die droewigste versie in die hele Bybel. Hoor jy wat ek sê? Dit is die droewigste versie in die hele Bybel. Vers 6 van Genesis 6 sê, dit het die Here berou. Ek dink jy begin nou sien waarna ons op pad. Jy begin sien hoekom ek sê hy moes volkome die volle gestalte van God op hom neem. Hy kon nie net as 'n seun of 'n mens sterf nie. Hy moes die volheid van God oor hom neem. Want die Bybel sê dit het die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het. Nou luister wat sê die volgende gedeelte. Daar was smart in sy hart. Sy met my, die mens op die aarde het God smart gegee in sy hart. Hy het berou gehad. Met ander woorde, as ek het sommer plat Afrikaans kan uitroep, hy was spyt dat hy die mens gemaak het. Van wie is sy ongeregtigheid, van wie is sy sonde. Die vreedheid wat onder hulle, die korrupsie wat onder hulle beweeg het, en dit wat plaasgevind het, moord en al die, dit is een vreselike wereld, en toe God het sien, sê hy, hy het berou gehad, dat hy die mens gemaakt het. En nou luister hier die woord, die 7 vers, en die Here sê, ek sal die mens, wat ek geskaap het, hoor jy wat ek sê, die Bybel sê, die Here sê, ek sal die mens wat ek geskaap het, van die aarde verdel. En wie weet, God kan nie lieg nie. Wie weet, dat as God iets sê, dan doen hy dit. Wie weet, dat dit wat God sê, is bindend. Niks en niemand kan dit verander. Geen mens, geen kerk, geen dialoog, niks kan dit verander nie. As God gesê het, dan het hy gesê. En omdat God gesê het, moes hy vrede maak met homself. Want dit wat hy gesê het, sal kom. Het sal gebeur. Die mense ondergang is onderstreping geteken toe God gesê het, hy het berou gehad en hy het gesê, ek sal die mens wat ek geskaap het, sal ek van die aarde verdelg. Dit is vreselik. Daarom het God versoening gemaak en vrede met homself. Kom en kyk gou wat sê die Bybel in Hebreërs 9 vers 27. Hou net daar die gedachte in gedachte.
Sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Sien nog met my. Ek het nog net skrif. Nog niks van myself nie. En ek staan met die gedagte dat God gesê het, hy wil die mens wat hy geskaap het van die aarde af vertel. Ek staan met haar die gedachte. Ek is hier in my gemoed, is ek met dit bezig. En ek is met God bezig. Ek is met die waarheid van sy woord bezig. En ek luister wat sy sy woord. En sy woord wil galm dier my hele bestaan. Hoe sal ek dit kan regstel? Sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas. Hebreërs 9 vers 12 sê, ook nie met bloed van bokke en kalvers nie. Maar net sê, die eis was, luister nou mooi, die eis vir die sonde van die wereld, die eis wat God in sy eie hart gestel het, om weer met die wereld te versoen, is die bloed. En die bloed van bokke en kalvers nie. Maar besluit onder die drie enige God, een van ons sal gaan. Dit moet die bloed van God wees. Dit moet Immanuels bloed wees. Dit moet suiwer bloed wees. Vlekkelose bloed moet dit wees. Dan sal ek met myself kan versoen. Dan sal ek my gedagte kan uitwis en ek kan die mens spaar. Immanuels bloed. En dit is toe dat Jesus die Christus, die verlosser van die wereld, die geskiedenis ingestap kom. Toe hierdie eis gestel word, toe die woord van God uitgaan, ek sal die mens verdelg. Dis toe dat God in Christus Jesus op die toneel verskyn, in die geskiedenis van die mens. Daar is nou een doel, dis hoekom hy gekom het. Die ewige priester met die ewige offer, vrywillige uitstorting, uitgieting van sy bloed, sodat daar een permanente versoening kan plaasvind. En nou gaan ek vir die iets vertel, en jy moet mooi luister. Dit was nie sommer net bloed nie. Was ook nie bloed van 'n mens nie. Daar was geen mens betrokken nie, en ek gaan het bewys. Daar was geen mens bloed betrokken nie, maar Immanuels bloed. God wat in Christus Jesus mens geword het, sodat hy bloed kon hê wat hy kon stort, vir geen ander rede nie. Sodat hy die eis wat gestel is deur God die Vader, ek gaan hulle uitwis, Jesus wil versoening bring tussen hierdie wereld en die gedachte van die Here. Hy wil daar die gedachte kanselleer en daar was net een manier. Sonder bloedvergieting is daar nie vergifnis nie. Ek sal my bloed gee, maar vergifnis moet daar wees. En hier is nou iets wat jy moet weet en jy moet het glo en jy moet het besef. En dis die rede waarom Jesus een maagdelike geboorte was. Sodat elke menselike element uitgeskakel kan word. As jy nog met my, jy moet God prys en jy moet opspring in jou sitplek en sê, dankie Here vir wat jy gedoen het. Elke menselike element moes uitgeskakel word, want die dood van Immanuel aan die kruis alleen kan versoening bring. Gaan alleen God sy aangezicht laat wegdraai en sê, vergifnis, voorsiening, voorsiening. Jesus' geboorte was een maagdelike geboorte. Geen sondige, menselike, manlike was by die bevrugting betrokken nie. Julle nog hier? Ek wil aan u bewys, God moes versoening vir homself bewerkstellig. God bou vryspraak in sy hart kweek, sodat hy dit oor die mens kon uitspreek. En net Gods bloed alleen kan dit bewerkstellig. Geen sonde, geen menselike,
en geen mannelijke element was betrokken nie, maar net die Heilige Geest. En nou gaat ik vir iets lees, geen menselijke bloed is hier betrokken nie, maar sy bloed, die bloed van die Nieuwe Testament, Immanuels bloed, sondeloze bloed. En nou lees ek vir die weer een skrifgedeelte, Matteus 1 vers 18. Die geboorte van Jesus Christus was dan so. Luister mooi, toe sy moeder Maria verloof was aan Josef. Luister, onderstreep die volgende gedeelte. Voordat hulle saam gekom het. Met ander woorde, geen mannelike element was betrokken. Haar bevruchting het plaasgevind voordat sy met Josef saamgekom het. Dit wat in haar baarmoeder vorm is een godskind. Nie een menskind nie, maar een godskind. Want hy moes die bloed, die Immanuels bloed, moes hy stort, vlekkeloos. Dis wat hy moes stort. Voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En nou praat die Heere met Josef, nou wil hy vlug. Want nou is hy skaam vir homself en hy skaam vir sy wonderlike ou verloofdetjie. Josef, seun van David, moet nie bevrees wees nie, om Maria jou vrou by jou te neem, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees. Ek weet nie of ek nie verveel nie, maar dit klink so. Maar ek wil hierdie waarheid, ek wil hierdie waarheid dat deurtrek. Ek wil dat die deur dring in jou hele wese. Hy sê in die 23ste vers, hy sê, kyk, die maagd sal swanger word en is seënbaar en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is as dit vertaal word, God met ons. Hier is hy nou by ons. Ek lees een boek en dit moet ek aanhaal. Want dit is feite. Net om die menselike element heeltemal uit te skakel. Dr. M.R. de Haan, MD, in sy bloed, of liever in sy boek, Chemistry of the Blood, die 31ste bladsy, skryf hy dit. Dit is nou definitief bekend, dat die bloed wat in die ongebore baba sy are vloei, nie afkomstig is van die moeder nie. Maar word deur die lichaampie, die fetus self geproduseer na die bevrugting van die mannelike saad. Is julle nog met my? Dit alleenlik wanneer die mannelike element die eiersel binnendring, dat die bloed ontwikkel. Voor dit ontwikkel daar geen bloed na die ongebore wese nie. Alleenlik wanneer die eiersel bevrugtig word deur die mannelike, dan word daar bloed gevorm. En in hierdie geval het ons nou nie die saad van Josef nie, maar ons het die Heilige Gees. Kan julle nou verstaan hoekom hy nie uit mense wil gebore is nie, maar omdat die Gees van God oor haar vaardig geword het. Die Gees van die Here was die mannelike saad wat hierdie ou baba uit die binne in haar gevorm het, sodat die bloed wat gevorm sou word, rein en opreg kon wees, sodat dit kon dien tot ons sonde vergifnis. Ek raap het so opgevonden as het nie die goed sien. Die bloed van Christus, die Christus kind in die maagd Maria is dus Immanuels bloed, rein bloed, Gods bloed, Heilige Gees bloed. As toe die Heilige Gees oor haar kom, mannelike element is uitgeskakel.
toe die Heilige Gees oor haar kom, toe bevrug die Heilige Gees daar die eiersel in die vrou. En toe dit plaasvind, toe word een element vrygestel, sodat die fetus binne in die moeder sy eie bloed kon fabriseer. Sy eie bloed. En nou gaan ek nog iets lees, want dit is verskriklik interessant. The Nurse's Handbook, Obstetrics, geskryf deur Louise Sabrinsky, bladsy 75. When the circulation of the blood begins in the embryo, it remains separate and distinct from that of the mother. All food and waste material which are interchanged between the embryo and the mother must pass through the blood vessel walls from one circulation to the other. Met andere woorde, daar was ook nie besmetting van hierdie bloed, omdat daar suurstof na die kindjie gedra moes word, of dat afvalstoffe weer uitgevoer, daar was geen contact tussen die ma's bloed en die kindjie's bloed. Dit het hierdie aardselig plaasgevind. So is jou kindjie ontwikkel. Luister na my. Bladsy 82 van die selfe boek. The fetus received its nourishment and oxygen from the mother's blood into its own through the medium of the placenta. Hoor die mense, ek raak opgewonde wanneer ek hierdie dinge sien. Weet jy hoekom? Omdat dit spel vir my die duidelikheid en die suiwerheid van die Godsbloed. Dit spel vir my die waarheid van die woord uit dat sy bloed vlekkeloos was. Rein was, dit spel vir my die waarheid uit, dat het Immanuels Godbloed was, en dat daar geen menselike element betrokke was nie, daarom is daar geen vergifnis sonder bloedvergieting nie, maar toe Jesus Christus aan die kruis van Golgotha sy bloed stort, dit uitgegiet word, dit word eindelijk uitgegooi word, toe vind daar vergifnis plaas, toe maak God die Vader vrede met homself, en hy maak vrede met die Vader, en hy maak vrede tot hulle wie veroordeel is tot die hel. Hy maak vrede met die ongehoorsame en die ongelowige. En hy sê die bloed alleen, dis die bloed wat die skeidsmuur afgebreek het, dis die bloed wat my naby gebring het. Ek wat eens ver was sonder beloftes van God, 'n vreemdeling ten opsigte van die beloftes, 'n dwaling ergens daar in die wildernis, ek het nou deur die bloed van Jesus Christus naby gekom. Ek is nou deel van die Here se heerlikheid. Ek het deel aan sy belofte. Ek het deel aan 'n kindskap. Ek is kind van God, want hy het my vir hom deur die bloed gekoop. Ek is van God en nie van mense nie. Ek is nie sommer so nie. Ek is nie hier jy nie. Ek is duur gekoop. So pas op wat jy van my sê. Pas op wat jy van Clement sê. Pas op wat jy van jou broer en jou suster sê. Hulle is duur gekoop. Verstaan nie, hoor jy my. Wees versigtig wat jy sê. Moenie net praat nie. Bly stil en hou jou woorde vir jouself. Want hy wat langs jou sit, hy wat voor jou sit, hy wat agter jou sit, is duur gekoop met die bloed van Jesus Christus. Dis 'n duur prys wat betaal is. Hy behoort nie aan homself nie. En as hy faal en fail, onthou nog dat hy behoort nie aan homself nie. Hy is feilbaar, maar die bloed van Jesus Christus, God se Seun, reinig hom van alle sonde, maak hom vry, ek staan as 'n vrygespreekte. Onbesmette heilige bloed het my gekoop, pas op wat jy van my sê. Pas op.
is maar sommer so minie verbygaan. Laat ek dit ingooi. Want jy kry mos mense. Hulle is eintlik beter priesterpredikers as die ou wat hier staan. Hulle is eintlik beter predikers. Hulle wat daar oor die liggolwe luister as die ou wat hier staan. Maar ek waarsku Suid-Afrika. Ek waarsku die mens. En ek sê pas op. In Godnaam pas op. Wat jy sê van een wat vrygekoop is deur die bloed van die lam. Hy is nie sy volgens jou standaard wat jy opgestel het nie. Hy faal baie. Maar onthou, dis nie jy wat hom gekoop het nie. Jy het niks betaal nie. Jy het nie 'n vinger verroer vir sy redding nie. Jy het nie eens gebid vir sy redding nie. Maar as die bloed van Jesus Christus, God se seun, wat hom vrygemaak het. Swyg! Swyg. Hulle is baie daar. Wel jy met groot vrymoedigheid, net Clement. Vertel hulle vir jou, hoeveel beter hulle kon doen. Kon baie beter gedoen het. Pas op. Pas op. So, weet jy hoekom praat baie mense so? Hulle het nog nooit hier gestaan nie. Hulle het nog nooit probeer nie. Is waar, nog nooit probeer nie, nog nooit die aangesig van die Here gesoek en gesê, Here, geef vir my 'n woord nie, geef vir my 'n woord in die hart van God, sodat ek kan spreek nie. Ek wil vandag, wil ek orde roep in die kerk van Jesus Christus, ek wil orde roep en ek wil sê, pas op wat jy sê, onthou, dis jou mede verloste, God het 'n duur prys vir hom betaal, hy is nie goedkoop nie, hy is nie ergens in die sypaadjie opgetel nie, hy is nie ergens op die ashoop gelê en jy het hom gaan optel nie. Nee, dis Jesus Christus, God se seun, dis sy bloed aan my hartskoesyn wat my vrygespreek het. Ek staan hier uit genade. En as ek nou vanmôre eers die bloed geneem het, dan moet jy ekstra versigtig wees. Ekstra versigtig wees. Want dis hier die bloed van Jesus Christus, is nie vir my wyn nie, dis vir my bloed, want Jesus het gesê, dis my bloed. Ons maak dit somtijds waardeloos dit te sê, dis wyn. Wyn is die symbool, maar vir my is dit die bloed, want Jesus het gesê, neem. Dit is my bloed, wat was het? Dit is wyn wat in hy vaas was. Dit is wyn, maar hy sê, dit is my bloed, en hy spreek dit uit, en hy sê, dit is my bloed, wat vir julle gestort word. Dit is sy bloed. En ons gaan nou aan die tafel van die Here sit. En ek wil hê dat hierdie boodskap, die taal van die bloed, baie diep in jou hart met jou sal praat. Onverdienstelike genade. Die bloed van Jesus. God se seun. Wanneer jy saam met my aan die tafel sit, ons gaan vir elkeen gee om te eet en om te drink. Maar nou wil ek vir u iets bring wat ek glo God aan my geopenbaar het. En ek wil nou, as u glo, wil ek oor u uitspreek goddelike genesing, al kom die krankheid waarmee jy nou al aankom, hoe lank aan. Maar ek wil vrymaking oor jou uitspreek, weet jy hoekom? Want as ek nou vanmôre hierdie ou broodjie neem en ek eet hom, as ek hom fyn gekou het en ek slik hom, daar word hy deel van hierdie liggaam. Sy met my, stap saam met my, moenie nou my hand los nie, stap saam met my, want hier kom die deurbraak. Hier kom die deurbraak vir die kerk. Hier kom die deurbraak vir jou krankheid waarmee jy nou al jare loop. Wanneer jy hierdie liggaam neem en jy eet dit, dan moet jy weet, dit is sy liggaam wat vir jou gebreek is.
Ek eet hom nou, kou hom. Gaan hom nou sluk. En dis nou wat gebeur. Hy gaan. En hy word deel van my. Hy is binne in my. Hierdie lichaam van Christus is nou binne in my. Daar is geen scheiding nie, binne in my. Klaar. En nou vat ek nog die bloed ook. Nou speciaal vir my die bekertjie gaan koop. Want die kelkie kan nou nie so mooi voorstelling maak soos die beker nie. Dis die bloed in sy Nuwe Testament. Ek kan voel hoe gaan hy af tot in my gestel. En ek beloof hy ooreenkomstig die lichaam, die biologie, word dit wat ek eet deel van my lichaam. Word deel van my lichaam. En nou hier is die taal van die bloed. Hier is die taal van die bloed. Wanneer hier die bloed, sister, luister nou mooi wat ek nou vir jou sê, want vandag is die einde van al jou teneergedruktheid en bekommernis. Hierdie bloed, vat nou een boodskap. Sê maar nou, jy sit vanmorgen en jy het nou een kanker waar jy nou al jare bid en jy sukkel om gezond te word. Een kopseer. Een of ander pijn, een of ander krankheid waarvan jy nie los kan kom nie. As jy vanmorgen hierdie lichaam en hierdie bloed van Jesus neem en het trek deur jou lichaam, die bloed vat om tot in die verste punte van jou vingers en hy vat om daar waar die kanker sit, dan vat die bloed vir die kanker een boodskap en die boodskap, die taal van die bloed is, deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom. As jy dit glo, wees gehoorzaam en weet dit, as jy vanmorgen aan die tafel van die Here sit en het word deel van jou, weet dat die bloed het een boodskap en hy vat om deur tot by die kanker. En hy sê vir die kanker, wees bestraf, want hierdie is een diergekoopte instrument, dis myne, ek het, dis my eiendomme, en dier my bloed, en dier my wonde, het daar geneesing gekom, en ek beloof jou, as jy glo, en hierdie wijn bereik die plek, dan sterf die kanker in homself, hy verrot in homself, hy verdroog in homself, en as hy lang hier vandaan nie, dan gaan hy uitval, want hy het die plek in jou lichaam. Is die taal van die bloed. Is die taal van die bloed. Somdien betrap jy jouself dat jy misgetrap. En jy is kwaad vir jouself. Onthou net die bloed van Jesus Christus, Godse Seun, reinig jou van alle sondes. Klement, ek is oortuig met my hele wese. Ek lê my bediening vanmorgen voor die aangesig van God. En ek sê vir u op grond van wat God my gegee het, jou lichaam sal gezond word. Want God het in Christus Jesus versoening gemaakt. Dis klaar, dis uit. En as daar die bloed vanmorgen op die verste punt van jou lichaam indring, sal jy gezond word. Want ek stuur om met die doel, met die boodskap, en ek sê, dier sy wonde het daar vir my genesing gekom. Dier sy wonde het daar vir my genesing gekom. Dis die taal van die bloed, dis die boodskap van die bloed. Nie wat mens gesê het nie, maar wat Jesus gesê het, dier sy wonde het daar vir my genesing gekom, dier sy wonde is daar ook vir my vrymaking en verlossing, kind van God dier gekoop met die bloed van die lamme, erfgenaam van die groot beloftes van die Here. En as die bassein blaas, dan is ek nie meer hier nie, maar dan is ek deel van hom en van sy heerlijkheid. Maar God is op die troon, hy lewe.
Iemand zei nou daarna met jou zo vier warm gepreken daar bij hem. Die zei, jongen, is je nu niet bang, hè? Ik zei, hoe kom? Hij zei, man, je moet dan niet zoete keren gaan. Je moet dan weet waar vanaf kom je. Ik weet waar vanaf kom je. Ik weet. Maar ik heb nog niet vastgezet bij jullie hoofdstuk. Als nou een hoofdstuk in mijn boek. Je met mij. Daar is een hoofdstuk in mijn boek. En daar die hoofdstuk sê, ek is by die dood omgedraai. Maar ek het het klaar gelees, dis iets van die verlede, is verby. Daar is een nieuwe blad sê, en weet jy wat sê die nieuwe blad sê? Die nieuwe blad sê, ek het een nieuwe hart van God gekry. Ek is gesond deur Jesus Christus. Die bloed van Jesus Christus, God se Seun, het my gereinig. En die wonde het my genees. Daar is een nieuwe hoofdstuk. En ek sal jou ophou skryf voor die bassin blaas nie. Alleen nog baie voor. Moet Tim en die vanmorgen van my gebid dat ek lang leef. Alleen nog baie hoofdstukke voor. Alleen nog baie. Die Heer het baie goed met my gepraat. Sal die manne, die vrouwe, wie ook al georganiseer is om ons te kom help, net na vore kom.